Warmer weer bring 'n tyd van groei, van vernuwing. En van opwinding. Julle uur begin nou. Dit is die tyd wat ons eksploreer. This is what you're looking for right there. Waar ons saam kook en saam eet. Hier is dit warmer as warm. En soms skinner oor wat almal kook en eet. En hoekom nie ook 'n bietjie swem nie? My klein dogter van my, met talent en hart van die was enig een van die swemmers in die skool. Dan natuurlik is dit perfek buite om 'n bietjie te verloor en 'n bietjie te wen. Met 'n kontantprys van 'n half miljoen rand. En te vier. Bring it on. Hierdie maand is daar net een plek om al hierdie te kry. DStv. Stroom al hierdie en meer op die DStv app op al jou toestelle. Geniet die beste programme en die beste weer. Hierdie maand net op DStv.